Anna sou gesê het, lekker is net vir 'n seisoen. Jou sonde vind jou uit, hy grawe jou oop. Ek het my pa nooit so met my ma oor praat. Ek's nie jou pa nie. Wie die hel is jy? Wie is jy? Wat sien hierdie kind dag in en dag uit? Seer kinders maak seer ouers maak seer groot mense. Ek dink wat die film vir ons sê is juist dit. Dat maak nie saak wie jy is, waar jy is, wat jy verdien, hoe mooi jy is, hoeveel geld jy het nie. Gee liefde. Gee liefde. Dit help jou om uit te vlug uit jou hok uit. Maar dit help ander mense om uit te vlug. En regtig, die kinders was ongelooflik geweest. Hulle was so dankbaar vir die aandag. En hulle is lieflik. Hulle was wonderlik. Ons het hierdie jaar ons op Facebook ook ontsettend baie goed oor rasisme en goeie gesien. Weet jy, en dit is, weet jy, mense kry amper pyn in jou hart, want jy wil so graag verby dit kom en net almal saamwerk, want ons werk tog almal vir dieselfde goed. Jy weet, ons is... Jy weet, ons het op een stadium met, ons het in die skrip gehad en uitgehaal net oor die skrip te lang was het, ons, wie die een kind vir die ander een het om gesnijd, toe sê ek, wat die kleur bloed het jy? En toe sê sy, rooi juffrou, toe sê ek, en wat die kleur het juffrou, wat die kleur bloed het, toe sê ek, hoor, toe sê ek, sien jy, ons is allemaal diezelfde. Dit is losweg gebaseer op ek en Clara se verlief raak, jy weet. Sy het rechtig by Uitvlucht school gegee, die kindertjies wat daar gespeel het was, haar kindertjies in haar klas. Ja. Dit vir my op sigself is net amazing, al klaar. Ek voel wat daar uitgekom het is 'n samenwerking van allemaal en ek dink dit was die lekkerste geweest is dat ek was nie vastgevang in 'n ding waar ek probeer het om vir mense te sê dit moet so en so en so wees nie. Dit was eerder hierdie wat ons al beleef het gaan ons net gou afneem. Afrikaans verseker, dit is wonderlik, ek meen dit is ons taal, dit is waarin jy leef en dink en praat en lag en huil en beklei en alles. En drama is nogal erg daar op sy die Afrikaanse films en ek ook, verstaan, ons moet ons local mense ondersteun en ek dink ons local mense staan nie een tree terug vir die internasionale mark. Hulle het vir ons die rowwe weergawe van die film gestuur voordat hy nog reg was en toe sit ons en toe kyk ons die film en sy het actually die lirieke geskryf van die lied en ek dink die thema's het so mooi uitgekom in die film, dit was vir ons redelijk makkelijk om vast te vang wat hulle vir ons gewys het. En ja, ek dink die liedjie was redelijk vinnig skryf ook. Ek dink soos 45 minute of so, het is liedjie klaar. Maar ja, hulle het so mooi vast te vang visueel, so het was vir ons redelijk makkelijk om die muziek te skryf. Ek dink nie ek wil ooit ophou speel nie, dit is vir my baie lekker. En ek voel meer natuurlijk in die rol. Maar om op Uitvlucht te werk, achter die skerms, is my ongelooflike ervaring. En ek wil dit definitief weer doen. En weer doen, en weer doen, en weer doen. Ons moet teruggaan na die gemeenskap toe. Na die dag waar amal se kind jou kind was. Waar jy nie net oor jouself, oor jou familie geworry het. Jy weet, as jy iets gesien het, of jy het self jou neighbor of jou sister se kind gedisciplineer. Ons moet teruggaan na daardie dag toe, because what's happening is we are starting to worry so much about self. You know, everything is so individualistic. And I really think that is where we err in our ways as a community and a society. Kijk, Sofania 3. Tikkie draai oor jou.